Hallo julle allemaal, ek groet julle allemaal in die wonderlijke en in die krachtige naam van ons Heer Jezus Christus en ik hoop en vertrouw en glo dat dit nog met allemaal van julle baie goed gaan. Ik lees voor ons saam uit Matteus 25 vanaf die eerste vers. Dan zal die koninkrijk van die hemel wees soos 10 maagde wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. En toe die wat dwaas is hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwijl die bruidegom talm om te kom, het hulle allemaal vaak geword en aan die slaap geraak. En middernacht was daar een geroep, daar komt die bruidegom, gaan uit om tegemoet. Toe staan al hier die maagde op en die maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, geef vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit. Maar die verstandiges antwoord en sê, misschien zal daar niet genoeg wees voor ons en voor julle nie, maar gaan julle liever naar die verkopers en koop voor julle zelf. En onderwijl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom. En die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruidegom en die deur is gesluit. Later toe kom die ander maagde ook en sê, meneer, meneer, maak vir ons oop. Maar hy antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Net tot zover. Weet jy, toe ek hierdie gedeelte lees, toe kom daar 2 dinge in my hart op. Eerstens die feit dat die bruidegom het gekom. Die tweede ding wat in my hart opgekom het, is die vraag, hoe waak ek vir die komst van die bruidegom? Maar vanoggend wil ek net met u stilstaan rondom die feit dat die bruidegom het gekom. En ons kan misschien volgende zondag, as dit die Here se wil is, kan ons dan gaan kijken hoe waak ek vir die komst van die bruidegom? Maar vanoggend wil ek stilstaan bij hier die gedachte, bij hier die feit dat die bruidegom het gekom. Nou wanneer ons kyk na die skrif, sal ons sien, wanneer die skrif verwys, wanneer die skrif praat van die bruidegom, verwys dit na Jezus Christus. En duidelijk in die Nieuwe Testament word het vir ons beloof en word het vir ons gesê dat Jezus Christus komt weer. En dit is ook dan een van die doctrines in die christelijke geloof wat hulle leer, is dat Jezus Christus kom weer. Jezus homself het aan die disciples en vandaag voor ons hier die belofte gegee dat hy gaan weer terugkom. Johannes 14 vers 3 sê Jezus die volgende woorde: en as ek gegaan het om vir julle een plek te bereik, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle kan wees waar ek is. Jezus kom hier en hy gee die belofte daar die dag aan sy disciples dat hy gaan weer terugkom. En Jezus geeft ook hier die belofte aan ons als gelovigen gee, dat hij gaan weer terugkom. En wanneer ons kijkt naar die Nieuwe Testament, zal ons zien dat daar is net, als ik recht kan onthou, net 3 boeken in die Nieuwe Testament, wat niet uitroep dat Jezus gaan weer terugkom nie. Die ander 24 boeken roep hard en duidelijk tot die gelovigen dat Jezus gaan weer terugkom. Maar weet je, volgens mij is dit een van die doctrine in die christelijke geloof wat moeilijk raak om nog steeds te bly glo. Voor die eenvoudige reden, want vir bietjie meer as 2000 jaar verkondig die christelijke geloof in die kerk alreeds dat Jezus gaan terugkom, maar tot op vandaag toe, tot hier die eer, het Christus nog niet voor sy verskyning gemaakt nie. En daarom vind baie mense dit moeilijk om te glo dat Jezus Christus wel een dag gaan terugkom. Baie van hulle het self gesê, ek moet maar vrede maak met die feit dat daar is een moontlikheid dat Jezus niet gaan terugkom nie, want dit is net te moeilijk om te bly glo dat Jezus gaan terugkom, want 2 en een bietjie meer as 2000 jaar het al verloop en Jezus het nog nie vir sy verskyning gemaakt nie. Maar is dit werkelijk so moeilik om te bly glo dat Jezus gaan een dag terugkom? Ek wil hier, jy moet saam met my blaai, hier daarna 2 Petrus 3 toe, vanaf die derde vers. Dit moet julle weet, dat daar aan die einde van die dag spotters sal kom,
wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af. Petrus, wanneer het jy dit geskryf? Want dit voel vir my, dis asof jy dit gister geskryf het. Dit voel vir my asof jy saam met ons in hierdie lewe wees. En ons weet, Petrus het dit al reeds honderde jare gelede geskryf. Petrus kom en hy sê, ons moet weet as gelowiges dat dat in hierdie dag gaan daar spotters wees wat met ons spot, dat het ons nog glo in die wederkoms van Jesus Christus. Petrus sê, hulle gaan vir ons laat voel asof ons stupid en dom is, of ons in 'n inrigting is, as ons bely dat ons glo in die wederkoms van Jesus Christus. Maar dan gaan Petrus verder in vers 5 en hy sê die volgende, want moedwillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemel was en die aarde wat uit die waters en deur die waters ontstaan het, deur die woord van God. Petrus kom hier en hy wil vir ons sê, is dit regtig moeilik om te glo? Nee, dit is nie, sê Petrus. Dit is inteendeel maklik om te glo. As ons dan kan glo dat daar een God in die hemel is, dan is dit makkelijk om te glo dat Jesus gaan weerkom. Petrus sê vir ons in hierdie gedeelte, kyk rondom jou, die hele skepping roep uit, dat daar moet een God in die hemel wees. En Petrus sê, die wat dit nie wil glo nie, die wat sê, daar is geen God nie, het dit moedwillig besluit. Hulle weet daar is een God in die hemel, maar hulle het moedwillig besluit dat daar is geen God nie, want al wat hulle hoef te doen is net rondom hulle te kyk. Kyk na die skepping, kyk na die heelal, die sterre, die maan en die son wat op ons neerskyn. Dit roep alles uit dat daar moet een God in die hemel is. En hulle weet het, maar hulle kies om dinge te glo soos in die Big Bang theorie. En hulle probeer my oortuig dat die Big Bang theorie korrek is, dan sê ek vir hulle, weet jy wat, julle het meer geloof as wat ek geloof het, want volgens my is die christelike geloof die maklikste geloof om in te glo, want die rede hoekom ek so sê, want dit is die logiste, dit maak die meeste sin. Al die ander gelowe en die Big Bang theorie is nie, maak nie vir my sin nie en is ook nie vir my logies nie. Ek sê altyd vir hulle, wat julle eintlik vir my vra, wanneer hulle sê ek moet in die Big Bang theorie glo, is om soos in te glo, ek sal 'n rekenaar vat, ek sal hom in stukke kap en dan sal ek al die stukke in 'n sak gooi en dan sal ek dit begin skud. En na 'n miljoen jaar of 2 miljoen jaar se skud, sê, as ek dit oopmaak, sal daar 'n hele rekenaar in werkende toestand aan mekaar gesit wees. Ek sê, dit veg baie geloof, en ek het nie soveel geloof nie. Ek het net genoeg geloof om te glo dat die christelike geloof is die regte geloof. Ek het genoeg geloof om te glo dat Jesus kom, maar om soveel geloof te hê dat in die Big Bang theorie, om te glo dat ek alles net by mekaar gooi, en as ek het vir 'n miljoen jaar skud, dat gaan alles in plek val, daai type geloof het ek regtig nie. Ook die vervulde profesie vertel vir ons, dat daar 'n God in die hemel is. Jy sien, vervulde profesie sê vir ons, dat daar moet 'n God in die hemel wees, wat in beheer is van die wêreldgeskiedenis. Daar is 'n God wat nie net in beheer is, wat die heelal bestuur, die sterre en die maan nie, maar daar is ook 'n God wat in beheer is van die wêreldgeskiedenis. Dat daar is 'n God wat sit met 'n geskiedenispen en hy self skryf die geskiedenis van hierdie aarde neer. Petrus sê hier, dit, as jy kan glo dat daar 'n God in die hemel is, wat al hierdie dinge geskaap is, as jy kan glo dat daar 'n God is, wat in beheer is van wêreldgeskiedenis, dan is dit maklik om te glo in die feit dat Jesus gaan weerkom. Dan wil ek hier aandag vestig op, nog steeds in 2 Petrus 3, maar hierdie keer vers 8. Luister wat sê Petrus daar, maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan, die geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jaar is en 1000 jaar soos 'n dag. Wat sê hierdie vers vir ons? Net dit,
dat Godse kalender, die hemelse kalender, werkt nie soos ons kalender hier op aarde nie. Petrus sê, ons moet nie vergeet, dat Godse kalender werk anders as ons kalenders nie. Vir hom is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos 1 dag. En wanneer ons dan teruggaan en ons gaan kyk naar Jesus' eerste komst naar die aarde, sal ons sien dat die eerste profesie wat uitgegaan het, aangaande sy eerste komst naar die aarde, vind ons al reeds in Genesis, daar in die tuin van Eden. En wanneer het hier die profesie tot vervulling gekom? Wanneer lees ons vir die eerste keer dat Jesus het naar die aarde toe gekom vir die eerste keer? Eers in die evangelies, Matthäus, Markus en Lucas, lees ons, en in Johannes, lees ons dat Jesus is gebore en Jesus het naar die aarde gekom. Van die tijdperk dat die eerste profesie uitgegaan het, tot die vervulling van hierdie profesie, dat Jesus vir die eerste keer naar die aarde gaan kom, het 4000 jaar ongeveer verloop. En nou moet ons verstaan, nou voel dit vir ons vir 'n baie lang tyd, en dit is, 4000 jaar is 'n bitter baie lang tyd hier op aarde, maar op Godse kalender beteken dit al net 4 dae. En wanneer ons dan kyk na die belofte wat Jesus maak, dat hy weer gaan kom, sal ons sien dat van sy hemelvaart af tot vandag toe, het daar nog net 'n bietjie meer as 2000 jaar verloop, wat volgens Godse kalender kan beteken, daar het nog net 2 dae en 'n paar ure verloop. Petrus sê, dit is nie so moeilik om te glo dat Jesus Christus gaan weerkom nie. Jesus gaan baie beslis weerkom. Maar hier is die scary gedeelte. In vers 10 kom sê Petrus vir ons die volgende woorde. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. Petrus sê, die koms van die Here, Jesus se wederkoms gaan wees soos 'n dief in die nag. En die geleese gedeelte wat ons gedeel het, het Jesus vir ons wat gesê, die bruidegom het in die middel van die nacht gekom, dit spreek altyd, dat dit gaan onverwags wees, dit gaan 'n uur wees, wat ons dit nie verwag nie, en die truwe nou as gaan maar spot, soveel soos hulle wil, dat Jesus dag nooit op nie, maar ek wil vir hulle sê, daar gaan die dag en 'n uur aanbreek, wat die basyne gaan blaas, en die blauwe hemel gaan skeer, en Jesus sal uit die hemel uit neer daal op die wolke en al sy glorie en al sy heerlikheid en in al sy krag, en hy sal neerdaal as die koning van die konings, as die Here van die Here, as die blinkmore ster, die roos van Saron, die Alfa, die Omega, en die woord sê, in daardie dag sal elke knie buig en elke tong sal bely, die kind van God sal neerval wat hom verwag het, wat uitgesien het na sy kom, sal neerval op hulle knieën en hulle sal hom beginne aanbid in gees en in waarheid, hulle sal hulle hande ophef en om beginne loop, hulle sal hulle hande klap en selfs beginne ronddans uit dankbaarheid en opgewondenheid dat die dag het aangebreek, dat ons verlosser het gekom, en die woord sê, hulle sal in die lig opgeneem word om hulle Heer te ontmoet, maar in daardie dag sal die ongelowige, die spotter sal ook neerbuig op hulle knieën en hulle sal ook uitroep, maar hulle sal nie van vreugde uitroep nie, hulle sal uitroep uit vrees uit, want die een met wie hulle gespot het, het gekom en hulle sal uitroep daar die dag, berge bedek ons, vou ons toe, want die een wat waarmee ons gespot het, die een in wie ons nie geglo het nie, het opgedaag in hierdie dag. En Petrus kom en hy sê vir ons in vers 14, kan hy dit gaan lees, kom hy en hy waarsku ons en hy sê, ons moet onsself in gereedheid kry. Petrus het honderde jare vir ons voor die tyd gesê, dat daar gaan moet ons gespot word met die wat glo in die wederkoms van Jesus Christus. Maar nou kom Petrus honderde jare voor vandag en hy kom waarsku ons en sê vir ons, jy kan verseker weet dat Jesus Christus gaan weerkom en jy moet jouself in gereedheid bring vir sy koms. Petrus sê, weet jy wat, dit is nie moeilik om te glo dat Jesus Christus gaan weerkom. En kom ons, kry onsself in gereedheid vir sy koms, want hy gaan weerkom. Amen. En ek wil graag net afsluit om vir ons gebed te doen. Here, dankie dat die woord vir ons so kosbaar is, dat die woord so hard en duidelik en op 'n eenvoudige wyse met ons gepraat het, Here.
Dankie dat ons hierdie vandag kan wegbeweeg met hierdie sekere wete. Dit is nie moeilik om te glo dat Jesus Christus gaan weer terugkom nie. Ons weet dit, ons glo dit met ons hele hart, dat U gaan weer terugkom. Here, net soos ons glo dat Jesus is die Seun van God, die Christus wat sal kom, dat Hy die een is wat vir ons sonde aan 'n ruwe kruis gesterf het, dat Hy is begrawe en dat Hy op die derde dag opgestaan het en daarna het Hy opgevaar na die hemel toe. Net soos ons dit glo, glo ons met ons hele hart dat U gaan weer kom, Here. Ons glo in alles dit wat U woord, die Bybel vir ons leer, Here. En daarom ons glo dit nie net nie, Here, maar ons weet dit, dat Jesus gaan weer vir ons terugkom. En in daardie dag, Here, gaan die stryd van die aarde nie geen meer vas op ons hê nie. Gaan sonde nie meer vas op ons hê nie. Gaan siekte nie meer vas op ons hê nie. Here, ons sien uit na daardie dag dat U gaan kom, Here. Here, ons gee nie om hoe die wêreld met ons spot nie. Hulle kan sê ons is dwaas, Here. Hulle kan sê ons behoort in inrigtinge omdat ons glo dat Jesus gaan weer terugkom, maar ons weet hier diep in ons hart dat U gaan weer terugkom. Maar Here, my hart gaan ook uit wanneer ek dink en ek hoor wat Petrus sê dat ons onsself moet in gereedheid kry vir die koms, Here. Dan wil ek bid vir die mense wat nog nie in gereedheid gekom het nie, Here. Wil ek bid dat U genade nog groot oor hulle sal wees, dat U iemand na hulle sal stuur om met hulle die evangelie van Jesus Christus te deel. Ek wil bid, Here, dat na hierdie tydperk van lockdown, Here, dat U mense op hulle pad sal stuur wat met hulle die evangelie sal deel, sodat hulle hulle self in gereedheid kan kry. Here, ons van uitroep, Maranatha, die Here gaan kom. Maranatha, die Here is op pad. Ons het hierdie hoop, ons het hierdie vaste vertroue, ons het hierdie vaste wete en ons weet dat U gaan kom, Here. En ons wil aan U die lof en die prys en die eer gee, want dit kom U alleen toe. In Jesus se wonderlike naam. Ek wil U graag seën in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus en in die naam van die Vader, die Seun en in die Heilige Gees. Mag U 'n wonderlike week hê. Amen.